Goeiemôre almal. Hierdie week praat ons om die Here lief te hê en om ons naaste lief te hê, om mekaar lief te hê. Lief vir God, lief vir mense. En is een ding, dis baie maklik om God lief te hê, maar kan ons regtig ons broers en ons susters in Christus lief hê of ons naaste lief hê? En Lukas 10 vers 27 sê ons moet die Here ons God lief hê met ons hele hart, met ons hele siel en al ons krag wat in ons is, en so ook ons naaste soos onsself. As ons vir ons naaste bid as hulle siek is, het ons 'n mate van liefde bewys teenoor hulle. As ons omgee, as ons hulle ondersteun, as ons na mekaar kyk, dan het ons 'n mate van liefde. Maar het ons mekaar regtig lief? Dis die vraag. Vers 28 sê, dan sal ons lewe, dan sal ons 'n vol lewe hê. En elke van ons gaan dalk moet leer hoe om ons naaste opreg lief te hê of regtig lief te hê. En vandag het jy 'n geleentheid om uit te gaan om iemand lief te hê wat in jou omgewing is of net naby jou verbykom of jou naaste gaan wees op daai oomblik. Gaan wees lief vir iemand vandag. Dan bewys ons die liefde vir mense wat ook dan uiteindelik die liefde van God in ons lewens voortbring. Kom ons bid saam. Here, ek bid vanmôre vir elkeen wat kyk. Here, leer ons hoe om ons naaste opreg lief te hê. Laat ons nie sal skinder nie, Here, maar laat ons hulle eerder vir hulle sal bid. Laat ons daai boodskap sal sê, ons bid vir jou, regtig sal opneem en regtig sal bid. Veral as hulle siek is, veral as hulle deur druk gaan, veral as hulle deur omstandighede gaan buite hulle beheer. Here, help elkeen van ons om waarlik mekaar lief te hê. Dan weet ons, ons gaan U ook waarlik kan lief hê. In Jesus naam. Amen.